Goeiemôre, dit is Vrydag die 22ste Mei. Vanoggend lê Handelinge 16 vers 30 tot 31. Hy het hulle na buite gelei en gesê: "Menere, wat moet ek doen om verlos te word?" En hulle het geantwoord: "Glo in die Here Jesus en jy en jou hele huisgesin sal verlos word." Die disippels was in die tronk, aardbewing, en die tronk se deure oopgemaak, maar hulle het nie gevlug nie. Dan vra die tronkbewaarder, wat moet hy doen om gered te word? En die antwoord is eenvoudig: glo in die Here Jesus Christus. Daardie geloof kom van die Heilige Gees. Daardie vermoë om te glo, om te sê maar Jesus is die Here, kom van die Heilige Gees wat in ons woon. Paulus sê ook in 1 Korintiërs 12 vers 13, vers 3, deur die Heilige Gees kan ons bely dat Jesus die Here is. En as die Heilige Gees nie in ons is nie, kan ons dit ook nie doen nie. Kom ons onthou dat die Gees help ons om te glo. Die Gees help ons om vas te staan in ons geloof, om te volhard. Al wat hy vra is dat ons bereid sal wees om te luister, te doen, te volg. Here, dankie dat ons in u krag kan lewe. Dat ons nie hoef te leef en te glo en Here regte dinge te doen uit ons eie krag nie, maar dat ons dit kan doen deur die krag van die Heilige Gees wat in en deur ons leef. Here, mag ons ook nou gehoorsaam u volg. Onsself in plaas as instrumente in u hand. Dankie Here dat ons nie hoef te twyfel nie, maar dat ons seker kan weet dat u ons God is, dat u by ons is. Mag ons ook deur ons geloof mense om ons bewus maak van u teenwoordigheid, bewus maak van u koninkryk, van dit wat Jesus Christus vir ons kom doen het. Here, dat ons in besonder, ons en ons huisgesinne, ons families, ons vriende, saam u sal verheerlik en aanbid. Saam u sal dien en u sal volg. In Jesus se naam. Amen.